Julle, vandag gaan ons praat oor die onderwerp vektore. So kom ons kyk, wat is vektore? So 'n vektor is basies 'n soort matriks wat net een ry het. Om baie eenvoudiger te maak is, soos kyk in die fysika omgewing wat julle ook gaan doen in gewone fysika of natuurlike wetenskappe, is ons sien dat ons het verskillende goed wat ons moet meet. So baie keer meet ons die spoed van 'n spesifieke kar. Ons praat van spoed. Baie keer praat ons van die massa van 'n sekere ding. So as ons kyk na spesifieke goeder soos spoed, massa, snelheid, windsnelheid ensovoorts, word dit basies geklassifiseer in twee goeders. Eerste ding is, ons kry 'n skalaar en ons kry 'n vektor. So wat is die verskil tussen 'n skalaar en 'n vektor? So 'n skalaar het 'n grootte. So as ons kyk na 'n skalaar spesifiek, hierdie houtjie het altyd 'n grootte. Aan die ander woord, jy sal sê jy beweeg teen kom ons sê massa, jy weeg 50 kg. Daar is 'n voorbeeld van 'n skalaar. Hy het 'n grootte en 'n eenheid. As ons kyk na 'n vektor, hy lyk 'n bietjie anderster. So as ons kyk 'n voorbeeld van vektor, byvoorbeeld snelheid. 'N Snelheid se definisie is verplasing gedeel deur tyd. Nou die groot verskil tussen spoed en snelheid is, snelheid het verplasing en spoed is afstand. So as jy daaroor dink, hier is spoed, wat is skalaar is. As jy kyk na spoed van 'n skalaar, in terme van 'n skalaar, sê my jy hardloop om 'n atletiekbaan. As jy van hier af hardloop en jy hardloop tot daai, die afstand is sê maar 400 meter. En die meeste van julle sal dit binne 'n minuut en 'n half doen. So kom ons sê 90 sekondes of. En dan kan jy uitwerk wat is die spoed wat jy afgelê het. Want dit is 400 meter gedeel deur 90 sekondes. Snelheid werk met verplasing. Met ander woorde, dit gaan eintlik oor die rigting wat jy hardloop ook. As jy dus om 'n atletiekbaan hardloop, dan gaan jou verplasing, as jy by die beginpunt weer kom, so hoe ver het jy in totaal beweeg? Jy het 400 meter ver gegaan. Maar as jy kyk wat jou posisie ten opsigte van die beginpunt, dan is dit 0. So dit is 0 gedeel deur die tyd. So jy sal sien jou snelheid was eintlik 0 geweest, want die verplasing was 0 geweest. So wat ek eintlik vir jou wil sê is, as jy spoed uitwerk, maak dit nie saak hoe jy hardloop nie, sê maar jy hardloop om die draai en dit is 10 meter. Maar snelheid as jy om die draai hardloop, sal jou verplasing wees wat jou direkte afstand is. So dit sal daai afstand wees en dan jou gedeel deur jou tyd. So jy kan net sien dat waaroor dit gaan is vektore se rigting maak saak. So 'n vektor staan altyd uit 'n grootte en 'n rigting. So dit is die grootste verskil tussen die twee. As jy nou kyk na spoed, spoed is gesê is 'n skalaar. Massa maak nie saak hoe watter rigting jy beweeg nie. Jou massa is altyd jou massa op aarde. Is dit in kilogram? Snelheid is 'n vektor, want hy die rigting is belangrik. Windsnelheid sal jy byvoorbeeld sien is ook baie belangrik. Hulle sal baie keer sê dit is 30 km per uur noordwes.
So dit sê vir jou uit watter rigting uit waai die wind. So hierdie is definitief ook 'n vektor. So daai is albei vektore. Daai is 'n skalaar. So goed vir soos massa en spoed is voorbeeld van skalare. OK. So hoe stel ons 'n skalaar voor? So dit is belangrik dat jy verstaan hoe ons dit moet doen. So ons kan skalare of 'n vektor, ekskuus. Vektor voorstel op twee maniere. Eerste manier is met 'n koördinaat. So 'n vektor is 'n tweedimensionele vektor. So ons kyk in twee dimensies in graad 10. En ons kan hom so voorstel deur 'n punt. So kom ons sê daar is 'n vektor i en hy het 'n koördinaat 4, 2. So wat dit beteken is as jy op 'n kartesiese vlak of tweedimensionele vlak kyk, gaan hy 4 wees in die x-rigting. 1 2 3 4 en hy gaan 2 wees in die y-rigting. So daar is ons 4 2 en daai sal dan ons vektor wees. So belangrik om te sien ons vektor het 'n pyltjie. So dit is die rigting waarna hy beweeg. So die hoek hierso is vir ons ook belangrik want ons moet weet in watter rigting beweeg hierdie vektor. Maar as jy die punt het, kan jy altyd die rigting en die grootte uitwerk. Okay, die ander manier om dit voor te stel is amper soos jy geografie gedoen het. So kom ons sê jy het 'n vektor in daai rigting. Hy is grootte is 10. Dan kan jy dalk sê as hierdie hoek sê maar 30 grade is. Het ons geleer ons kan daai mos omskakel na 'n radiaal toe. So deel deur 180 maal met deel deur 180 grade en ons maal mos met pi en dit gee vir ons dan pi op 6. So daai hoek, so dis kom belangrik is ons hoekom ons radiale eers gedoen het. Ons werk altyd met radiale as ons met die hoek kyk. So daai is pi op 6. En die grootte is 10. So wat ons kan sê is ons kan sê daai vektor kan ons sê is 10 meter byvoorbeeld oos en dan het ons 'n hoek wat sê daar is pi op 6 radiale oos van noord. So hier is ons noordmos, daar's ons oos, suid en wes. So daai hoek is in die oos gaan die westelike rigting, ekskuus, so hier sal wees wes van noord. Soos in die westelike rigting van noord, soos 30 grade wes van noord. Of jy kan sê as hierdie 60 grade is wat dan pi op 3 is, dan is hierdie 10 km of nee 10 meter noord van wes. So hy is aan die noorde kant van wes. Jy kan sê hy is 10 km noord van wes. So dis twee maniere hoe ons vektore kan voorstel. Ons gaan hoofsaaklik konsentreer op die koördinaat betoog. Ons wil sê u is 4